Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir hierdie jaar, drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 12, die seël van God en die merk van die dier, deel 2, vir 10 tot 16 Junie. Ons geheetekstvers vir die week vind ons in Openbaring 13 vers 10. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10, ek lees weer. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie nuwe dag en vir vandag se lesie. Dankie Heer vir die voorreg en die vermoë om het saam te kan bespreek, en mag jy ons asseblief seën in vandag se les in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 13 Julie, Satan se eindstrategie. Daar is 'n wyd verspreide wantroue in die instellings in die regerings van vandag. Die mense is moeg en siek en sat vir die anargie en vra na mense wat die regerings en die instansies reg kan bestuur. En dit maak die omstandighede baie ryp vir politiese godsdienstige eenheid. En dit is juis waarna hierdie dierentiteit van Openbaring 13 na streef, sodat hy wêreldwyd steun kan verkry. Die les vir ons moet kyk na Openbaring 17 vers 12 tot 14, dan vra dit, hoe beskryf Johannes hierdie slotgebeure in wêreldgeskiedenis en wat 'n aangrypende kontras bespeer 'n mens hier. Openbaring 17 vers 12 tot 14 lees. En die 10 horings wat jy gesien het, is 10 konings wat nog geen koningskap ontvang het nie, maar hulle ontvang mag soos konings 1 uur lank saam met die dier. Hulle het een gesindheid en sal hulle krag en mag oorgee aan die dier. Hulle sal teen die lam oorlog voer en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en koning van die konings. En die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Hierso is drie noemenswaardige punte. Die eerste ene is, dat hierdie politieke magte eensgesind is in hulle doel, en dat hulle hulle krag en mag oorgee aan die dier. Tweedens, sien ons dat hulle oorlog voer teen Jesus, die lam. En dan derdens, sien ons dat Christus se volgelinge sal triomfeer. Die dier gaan nie wen nie, Christus gaan oorwin. Watter strategie gaan die duiwel gebruik om al hierdie nasies te verenig? Wel, om dit bietjie beter te verstaan, moet ons onthou dat geskiedenis herhaal homself heel dikwels. En as ons gaan kyk na die val van die Romeinse Ryk, toe Wes-Europa deurgeloop het onder die Germaanse invallers, en daar anargie was in die regering, in die Ryk, het die Romeinse keizer Constantijn homself tot godsdienst gewend. Met die samensmelting van die gesag van die kerk en die mag van die staat, het Constantijn groot welslaa gehad. Die versterking van sondagheiliging was 'n politieke en godsdienstige skuif geweest. En dit het seker gemaak dat hierdie magtige ryk van Rome, wat op pad was om te val, te verenig. Constantijn wou politieke eenheid meebring. Die Rooms-Katolieke Kerk wou die ryk bekeer. Die gesiene geskiedskrywer Arthur Weigall skryf die volgende in The Paganism in Our Christianity, bladsy 145. Skryf hy die volgende: die kerk het Sondag in 'n gewyde dag omskep, hoofsaaklik omdat dit die weeklikse feestdag van die son was, want dit was 'n vaste kerkbeleid om die paganistiese feeste wat vanweë tradisie geliefde kerkfeeste geraak het, oor te neem en 'n Christelike betekenis daaraan te gee. Wanneer daar groot vrees en angs is, en die krisisse wat op die aarde is, die mense se harte beetpak, en die mense in desperaatheid uitroep, kan daar tog net nie iemand wees wat stabiliteit en standvastigheid in die samelewing kan bring nie. Dit is in sulke tye, waar die tyd ryp was, en die samelewing in tirannie gedompel was. Vandag se wêreld is ook ryp. En volgens Bybelse profesie
is dit juist wat in die eindtijd op ons wacht. Dit is moeilijk om die precieze verloop van die slotcrisis vooruit te bepalen. Eén ding is echter zeker, dat omvangrijke en reuze veranderingen dikwijls die mens onverhoeds betrap. Ook dat zulke dingen boonop blitsvinnig gebeur. Besonderhede oor hoe die eindtijdcrisis gaan ontvouw, die het ons ongelukkig niet. Niettemin moet ons daarvoor gereed wees. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandagse les. En dankie Hemelse Vader vir die waarskuwings wat in die woord is, dat ons gereed kan wees vir die groot misleiding wat kom. Hemelse Vader, vriendskap met die wereld is vriendskap met God, maar vriendskap met U is vriendskap met die wereld. En ons kies U. Ons kies eerder vriendskap met die wereld. En Heer, daar gaan groot dinge oor ons kom, maar ons weet ons is veilig in U hande. Boete bewaar ons, Heer. Help ons dat ons oog op U gevestig sal hou, soos het ons starig maar seker in die eindtijdcrisis ingaan. Dankie Heere, vir U liefde en U sorg in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandagse les. Tot volgende keer, Godsryke seën.